Goed, ons kyk dan na ons laaste oefening wat ons moet doen is oefening 13 op bladsy 181 wat handel dan oor die optimering. Nou die vraag sê gee al jou antwoorde of al die op al die berekening waar pi betrokke is in terme van pi as 'n korrek tot 2 desimale plekke rond jou antwoord eers heel aan die einde af. Nou sê hulle by nommer 1 'n silinder het 'n volume van 2 liter, so onthou nou weer 1 kubieke sentimeter is 1 milliliter. So as hulle sê 2 liter, dan tak 2000 kubieke sentimeter is gelyk aan 2000 milliliter, met ander woorde 2 liter. Dan sê hulle jy met die afmetings van die silinder waarvoor die totale buiteoppervlakte 'n minimum sal wees, moet jy bereken. So hulle gee vir ons die radius en die hoogte van hierdie silinder. So in die eerste plek het ek die volume wat gelyk is aan pi r kwadraat h en ek weet dan nou wat die volume is, dis 2000. En dan het ek vir pi en ek het vir r kwadraat en ek het h en ek wil graag vir h alleen aan een kant kry. So 2000 op pi r kwadraat is dan h se waarde. Dan wil ek nou volgende die minimum oppervlakte gaan bepaal van hierdie silinder, of die waardes waarvoor aan die minimum oppervlakte gaan hê. So my oppervlakte word bereken met 2 pi r kwadraat want daar's 2 sirkels plus die geboue vlak 2 pi r maal met h. So 2 pi r kwadraat kan jy maar so los en 2 pi r ook en in h se plek gaan ons dan 'n 2000 op pi r kwadraat skryf. Dit verander dan na 2 pi r kwadraat toe en as ek hier uitmaal, gaan ek dan kry 2 pi maal 2000 is 4000 en die pi gaan uitkanselleer en die r deel in die r kwadraat in, so ons kry net 4000 op r. Dit skryf ek dan sommer reg as 2 pi r kwadraat plus 4000 maal met r tot die mag min 1. Want ek soek die afmetings waarvoor dit 'n minimum oppervlakte sal wees. So vir minimum is dA dx gelyk aan 0, ag dr gelyk aan 0. So ek gaan nou vir dA dr bereken. En dis gelyk aan, nou diferensieer ek 2 maal 2 is 4 pi r plus, nee minus, want is minus 1 maal met 4000, so minus 4000 r tot die mag min 2. En dit moet gelyk wees aan 0. En nou vereenvoudig ek dit, so ek kry 4 pi r is gelyk aan 4000 op r kwadraat. Ek gaan die r kwadraat daai kant toe maal, dan het ek r tot die mag 3. Dan deel ek sommer met 4 pi om vir r tot die mag 3 alleen te kry. So ons kry met ander woorde 1000 op pi. En dan trek ek net 'n derde magswortel om vir r te kry. En dit gee dan vir my r is 6,83 sentimeter. En dan kan ek ook die hoogte bereken. Dit is dan natuurlik stoor net die waarde sommer in a. Die hoogte is dan 2000 op pi maal met die waarde wat ek nou bereken het kwadraat en dit gee vir my 'n hoogte van 13,66 sentimeter. So dit is die hoogte en die radius van die silinder en dan vra hulle wat is die minimum buiteoppervlakte. So jy kan dan nou jou minimum buiteoppervlakte bereken. Ons sit hom dan net terug hier in die oppervlakte formule in. So die oppervlakte is dan nou 2 pi maal met r 6,83 kwadraat plus 4000 op 6,83 en dit is dan gelyk aan so my minimum oppervlakte 2 maal pi maal met die antwoord wat ons nou net gekry het gekwadreer plus 4000 op daai antwoord en dit is gelyk aan 878,76 kubieke sentimeter. Ag vierkante sentimeter is dan die minimum oppervlakte daarvan. Goed, by nommer 2, daar het hulle vir jou gevra 'n silinder het 'n totale buiteoppervlakte van 858 pi sentimeter kwadraat, soos weer 'n silinder dieselfde as wat ons nou net gehad het. En dan vra hulle ons met die afmeting skryf waarvoor die volume nou 'n maksimum sal wees en dan moet ons ook die maksimum volume bereken. So ek weet dan nou die oppervlakte van 'n silinder is 2 pi r kwadraat plus 2 pi r maal met h en ek weet dat dit 858 pi is en dit is dan gelyk aan 2 pi r kwadraat plus 2 pi r maal met h. En nou kan jy vir h weer alleen kry, so ons kry 858 pi minus 2 pi r kwadraat sal gelyk wees aan 2 pi r h. So om vir h te kry
het ek 858pi minus 2πr kwadraat gedeeld door 2πr. So as ek dit vereenvoudig, krijg ek 858pi gedeeld door 2π, geef my 429 op r, en as ek daar in mekaar in deel, dan krijg ek net 'n r, want daar gaan uitkanselen en die r gaan alleen oorblij, so dis die hoogte. En nou soek ek die volume, volume is pi r kwadraat maal met die hoogte, so ek het pi r kwadraat en my hoogte is 429 op r minus r, so ek kan inmaal 4 pi maal met r maal met 429, want daar gaan uitkanselen as ek daai inmaal, en dan minus pi r tot die mag 3, as ek die ander enekie maal. So my antwoord 429 pi r minus pi r tot die mag 3. So vir 'n maximum volume is dv dr dan gelijk aan 0. So ons gaan nou eerst dv dr bereken. So dv dr is dan gelijk aan 429pi minus 3πr kwadraat, en dit sal 0 wees, so daarom kry ons 429pi wat gelijk is aan 3πr kwadraat, so ek kan vir r kwadraat alleen kry, 429 deel deur 3π is dan gelijk aan 143, en dan kan ons die vierkantswortel daarvan trek, en die antwoord is dan gelijk aan 11,96 centimeter. En dan kan ek teruggaan en my volume bereken by nummer 2.2. So die volume is dan 429pi maal 11,96 minus pi maal met 11,96 tot die mag 3. So ons vervang het net weer terug daarin. En dit gee dan vir my 'n antwoord van 429pi maal met die antwoord minus pi maal met my antwoord tot die mag 3, en dit geef ons 'n volume van 10,744,44 kubieke centimeter. Dan by nummer 3, daar het hulle vir ons reghoekige prisma gegee met 'n volume van 5000 kubieke centimeter. Hulle sê die lengte van die boks is 4 maal die breedte, bepaal die totale buiteoppervlakte van die boks in terme van x, so hulle het vir ons gegee die breedte is x en die lengte is 4x, so ons het die volume, so ons kan sê die volume is lengte maal breedte maal hoogte, die lengte is 4x, die breedte is x en ons soek die hoogte, die volume is 5000, so ek kan die hoogte alleen kry en sê dis 5000 gedeel deur 4x kwadraat, maar as ek 5000 vat en ek deel dit met 4, dan kry ek 1250, so my hoogte is 1250 op x kwadraat. So dit is dan die hoogte van die boks, en dan soek ons nou natuurlijk die totale buiteoppervlakte in terme van x. So ek gaan dan nou vir a bereken, ek kry my totale buiteoppervlakte, dan het 2 lengtes maal breedte, plus 2 lengtes maal hoogte, plus 2 breedtes maal hoogte. So 2 lengtes is 4x en die breedte is x, 2 lengtes is weer 4x, die hoogte 1250 op x kwadraat, en dan plus ons daarby 2 breedtes en weer die hoogte 1250 op x kwadraat. Dan maal ons dit uit, so ons kry hier so 8x kwadraat, hier kry jy dan nou net plus, en dan gaan ons die 8 maal met die 1250, dit geef my 10.000, en die x gaan daar indeel, so op x, en hier gaan ek maal, dan kry ek 2500 ook op x. En dit gaan ek dan verander na 8x kwadraat plus 10.000 x tot die mag min 1, en 2500 x tot die mag min 1, want ek moet dan nou in die volgende som die minimum oppervlakte bereken. So nou gaan ek sê dA dx is gelijk aan 0 om die minimum oppervlakte te kry. Ons differentieer dan 16x minus 10.000 x tot die mag min 2 en dan minus 2500 x tot die mag min 2 is gelijk aan 0. Hierdie kan ek by mekaar tel, dan het ek minus 12.500 op x kwadraat is dan gelijk aan minus 16x. Maal met die x kwadraat, dan is min 12.500,
is gelijk aan minus 16x tot die macht 3. Dan vat ik my 12.500 en ik deel dit met 16. Dan krijg ik door so 781,25. En dan trek ik die derde machtswortel. En dan is my x-waarde gelijk aan 9,21 centimeter. So, dit is met ander woorde die breedte. Die lengte is dan 4 maal 9,21. Wat voor ons 36,84 centimeter gee. En die hoogte kan je dan ook bereken. En die hoogte is mos dan gelijk geweest aan 1000. Hoor ek nou my hoogte bereken. Die hoogte was gelijk aan 1250 op x kwadraat. So ek vat dan nou 1250 en deel het met my x kwadraat. En dan krijg ek die hoogte is 14,74 centimeter. En die vraag is dan in die laaste plek by 3.3 bereken nou die minimum oppervlakte van hierdie houers. So die minimum oppervlakte is dan gelijk aan en dan vervang ons dan hierdie x terug. So ons kan sê 8 maal 9,21 kwadraat plus en dan sê 12.500 op 9,21. En dit gee dan vir my 2035,81 vierkante centimeter vir die oppervlakte van hierdie houer.